Vandag se begeleide gebed gaan ons 'n Engelse teks lees. Ek gaan uit die Message vertaling lees hier in Romeine 12 vers 2. Ons ken die teks in Afrikaans as moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie, maar word verander deur die vernuwing van jou gemoed of deur die verandering van jou denke. Maar hoor hoe sê die Message vertaling dit in Romeine 12 vers 2. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God. You'll be changed from the inside out. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity. God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. Kom ons gee 30 sekondes dat hierdie teks net deel kan word van ons denke en in hierdie volgende 30 sekondes dink aan die volgende. In die eerste plek, dank God dat hy van binne af kan verander in jou lewe. Bid dat jou denke en lewe sal aanpas by God se wil, nie die van die wêreld nie, en vra vir die krag om op hom te fokus en sy beste vir jou te leef. Kom ons raak nou stil. Hierdie teks roep ons op om nie net aan te pas by wat rondom ons gebeur nie. Die wêreld leer ons om selfgesentreerd te wees, om vinnig bevrediging te soek en om oppervlakkig te lewe. Maar God nooi ons om op hom te fokus, om 'n nuwe manier van dink aan te leer. Wanneer ons ons aandag op hom vestig, verander hy ons van binne af, stadig maar seker. Dis 'n proses van groei, van volwassenheid en vryheid. God wil die beste in jou na vore bring, maar dit begin by oorgawe en aandag aan hom. Ek gaan jou vra om te reflekteer op die volgende vraag: Waar pas ek nog maklik in my wêreld in plaas daarvan om verander te word deur God? Ek wil dit herhaal. Waar pas ek nog maklik in by die wêreld, my wêreld, in plaas daarvan om te verander soos wat God wil hê jy moet verander? Kom ons vat ons denke nou na die Here toe in gebed, dan sluit ons ook af. Here, ons leef in 'n wêreld wat konstant aan ons trek. Maar U roep ons tot iets meer, iets wat van binne af verander. Help ons om nie net aan te pas nie, maar om ons denke, ons gewoontes en ons prioriteite op U te rig. Vorm ons in mense wat U goedheid en wysheid weerspieël. Leer ons om vinnig op U te reageer en om ons fokus vas te hou op U wil. Bring die beste in ons na vore en ontwikkel ware geestelike volwassenheid in ons, Here. Ons gee onsself vandag weer aan U oor in Jesus se naam. Amen.